goed met elkeen en vandag gaan ons verder weer eens met ons reeks van 2025 en vandag gaan ek 'n bietjie gesels oor vir ons om God se wil te sien in ons lewens, moet ons ook sy weg ken en dit volg. Nou God het 'n wil en hy het 'n weg. Dit is belangrik om die verskil tussen die twee te verstaan. Nou kom ek verklaar dit net gou. God se wil is God se doel, God se begeerte, God se plan en God se weg is die metode, die hoe God dit gaan doen, hoe God deur jou lewe werk ensovoorts. So ek en jy moet God se hart optel hierdie jaar en ek dink baie van ons doen. Ons weet wat is God se wil. Ons weet wat is God se hart. Maar dan ook moet ons onderdanig wees aan God se weg. Met ander woorde, hoe hy dinge wil doen, ons moet onder dit inval en hom volg in alles wat hy vir ons dan verder ook sê. So ons gaan 'n bietjie stil staan vandag oor God se metodes. Nie net God se wil nie, maar God se weg. Want dit is belangrik vir jou en my in 2025 om regtig God se oop hand en sy blessing en sy guns te beleef, maar vir jou en my om dit te beleef, moet ons ook sy weg volg. Dit help nie net ons ken sy wil nie, ons moet doen wat hy vra en ons moet dit doen hoe hy wil hê, ons moet dit dan ook doen. Nou ek wil hê julle moet saam met my gaan na Psalm 25 toe, vers 4 en 5. Hoor mooi wat sê dit hierso. Dit sê: Maak u wil bekend, Here. Leer my u paaie, of in baie vertalings sê dit ook, leer my u weg. En so hier kom sê hierdie psalmer twee goedjies. Nommer 1, maak my u wil bekend. Wat is die hart? Wat is die doel? Maar nommer 2, leer my dan u paaie, leer my hierdie weg, hoe om by hierdie doel, hoe om by u hart, hoe om by u wil uit te kom en dit dan te doen. En ons gaan vandag 'n bietjie stil staan oor hoe in die Nuwe Testament en Ou Testament van die persone dit nie altyd gemaak het nie, God se hart opgetel het, sy wil opgetel het, maar wanneer dit kom by God se weg, dan het dit dalk uitgesak of hulle het dit gevolg en die vrug gedra. En so dit is belangrik vir jou en my dat ons kan nie net God se wil ken nie, maar ons moet ook sy weg volg. Nou gaan saam met my na Jeremia 29 vers 11 tot 13, so bekende gedeelte. Dit sê hierso, die Here sê, ons stel sy hart hier op en sê, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee en 'n verwagting. Dit is God se wil. Dit is sy hart. Dit is sy doel vir ons lewens. Maar hoor dan verder wat sê hy. Hy sê, dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil, en julle sal dan my wil ken, as julle met julle hele hart daarna vra. So, God kom sê vir ons, luister, my hart vir julle is, ek wil julle seën, ek wil julle bless, ek wil vir julle toekoms gee, 'n verwagting, maar hoe julle daar gaan uitkom is ook om my wil te ken, om te vra na my wil, om my aan te roep, en daarom praat ek ook van die koneksie met God. En dis een van die metodes hoe ons God se hart ook gaan optel en hierdie jaar God se weg gaan ken, is dat ons connected bly met hom, dat ons sy hart optel, dat ons tyd met hom sal spandeer en vra, Here, wat is u hart? Nou ek wil hê julle moet saam met my gaan na die volgende skrifgedeeltes toe en ons gaan 'n bietjie kyk oor hoe ken ons God se wil en sy weg, want God wil sy wil en sy weg aan jou en my openbaar. Dit is sy hart. So kom ons gaan na die volgende gedeeltes toe. Nou in Jeremia 33 vers 3 kom sê die Here vir ons die volgende. Hoor mooi wat lees dit. Dit sê, roep my aan, ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. En hoe amazing is dit dat God vir ons kom sê, luister, roep my aan, soek my aangesig en ek gaan myself aan jou openbaar en ek gaan jou wys van goed wat jy nie van weet nie. En so God se hart is om sy wil en sy weg vir ons te openbaar. Ek en jy kan nooit sê, maar ek weet nie wat God se hart is nie, ek weet nie wat God se wil is nie, ek weet nie wat God se weg is nie. Hy openbaar homself nie aan my nie. Nee, die Here kom sê duidelik vir ons, elkeen wat hom aanroep, elkeen wat hom soek, elkeen wat uitroep na hom toe, sal hy sy wil openbaar.
En ek wil ook hê dat ons na 1 Korintiërs 2 toe moet gaan, vanaf vers 10. 1 Korintiërs 2 vanaf vers 10. Hoor mooi, hierdie gedeelte openbaar weer dat God vir ons sy hart sal openbaar. Het sê, aan ons dan het God deur die Gees bekend gemaak, want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Watter mens ken die verborgde dinge van 'n mens behalwe die Gees van die mens wat in hom is? So ook ken niemand die verborgde dinge van God nie, behalwe die Gees van God. Die Gees wat ons ontvang het, is nie die Gees van die wêreld nie, maar die Gees wat van God kom. So weet ons wat God ons uit genade geskenk het. En dan wil ek ook hê julle moet saamgaan vanaf vers 15. Het sê, die mens wat die Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here en wie sal hom raad gee? Maar ons het die Gees van Christus. En so hier kom sê Paulus vir ons, luister, wie ken God se hart? Wie ken sy Gees? Wie weet wat hy beplan? Ons kan dit ken deur die Heilige Gees, want die Heilige Gees ondersoek die geheimenisse en die diep geheimenisse van God en hy openbaar dit aan jou en my. En so daarin wil God sy wil en die manier hoe hy dit gaan doen, sy weg aan ons openbaar. Ek en jy kan sy wil ken, ons kan sy weg ken. En so is dit belangrik vir jou en my, dat ons hierdie jaar in 2025 vir die Here gaan vra, Here, wat is u wil vir my lewe hierdie jaar? Wat wil u deur my kom doen? En dan moet vra, Here, hoe wil u dit kom doen? Nie net vra wat wil u kom doen nie, maar hoe wil u hê moet ek te werk gaan? Hoe wil u hê moet ek die impak maak wat u wil hê ek moet maak? Nou ek wil hê ons moet verder kyk na die weg van God. So met ander woorde, God openbaar sy hart vir ons deur sy Gees, dit is sy wil. Ook in die woord van God tel ons sy wil op. Maar dan kom gee hy ook ons maniere hoe ons sekere goed moet doen. En ek wil stil staan by 'n paar dingetjies, 'n paar mense ook, en selfs by Jesus wat God die Vader se weg gevolg het. Hulle het die wil geken, maar ook God se weg gedoen. Nou hoor mooi wat sê Matteus 26 vers 39. Dit sê die volgende: hy het 'n entjie verder gegaan en daar gekniel met die gesig teen die grond en gebid, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydingsbeker by my verbygaan. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos u wil. En hier kom sê Jesus vir die Vader, Here, die weg wat u gekies het, dat ek moet gekruisig word, doodgemaak word aan die kruis, deur lyding gaan ensovoorts, gespot word, dit is u weg, dit is wat u bepaal het vir my, en ek sal onderdanig wees aan dit. En so Jesus kom wys vir ons hier, sodat die Vader se wil is, dat alle mense gered moet word, dit is sy wil. En hy stuur Jesus Christus, en Jesus Christus moet deur al hierdie lyding gaan, dit is die Vader se manier, dit is die Vader se weg wat hy gekies het, en Jesus kom sê hier, ek berus by u weg, Vader, ek kom doen soos u dit ook wil hê. En daarom is dit vir jou en my belangrik, soos ek nou gesê het, dat ons by God se weg ook moet bly hierdie jaar. Daar's 'n manier hoe God sekere goed wil doen, en ons moet onderdanig wees aan dit. Nou ek wil hê julle moet saam met my gaan na Eksodus 13 toe, vers 17 en 18. En hier kyk ons na die Israeliete. Nou die Israeliete gaan ook na die beloofde land toe. God se doel, God se hart, God se begeerte is dat hulle by die beloofde land uitkom. Maar dan kies God 'n sekere metode hoe om hulle daar uit te bring. Hy kies 'n weg. En kom ons kyk en ons lees saam. Dit sê, toe die Farao die volk laat trek het God hulle nie die pad na die land van die Filistyne toe laat vat nie. Hoewel dit die kortste was, want hy het gesê, as die volk in 'n geveg betrokke raak, kan hulle dalk spyt kry en na Egipte toe teruggaan. Daarom het God die volk met 'n ompad laat gaan, met die woestynpad in die rigting van die Rietsee. Die Israeliete het goed georganiseerd uit Egipte getrek.
Hoor mooi die Vader se hart weer eens. Ek wil my volk seën. Ek wil hulle by die beloofde land uitbring. Maar hoe ek dit gaan doen, ek gaan die ompad kies, nie die kortste pad nie, want as hulle nou in 'n geveg moet betrokke raak, gaan hulle mismoedig raak, gaan hulle wil terug aan Egipte toe, gaan hulle dit nie maak nie, gaan hulle die doel wat ek vir hulle het bereik nie. En so kan ons baie keer negatief kyk na 'n situasie, maar God kies die ompad om eintlik sy volk te spaar, sodat hulle wel by God se doel uitkom. En so wil ek vir jou en my ook kom sê vandag, mag ons onderdanig wees aan God se weg en sy metode. God kom ook deur die manier hoe hy dinge doen, deur die metode en deur sy weg, kom bou hy ook karakter in jou en my. Ons sien dat deurdat die Israeliete die landpad moes vat, kom bou God karakter in hulle. Hy maak seker hulle vertrou op hom. Hy kom wys vir hulle wie hy werklik is, sodat wanneer hulle die beloofde land sou ingaan, hulle hom nie vergeet nie en sy naam sal eer. Nou ek wil stil staan by Moses en ons sien dat God met Moses ook 'n manier, 'n weg wys hoe hy moet maak met die rots om water uit te kry. Die eerste keer dan kom sê God vir hom, luister, jy moet die rots slaan. Die tweede keer dan kom sê God vir hom, nou moet jy met die rots praat. Twee verskillende maniere wat God wil hê Moses moet te werk gaan. So hy kies elke keer 'n ander weg. En dit is vir jou en my belangrik om dit raak te sien, want ons sien die tweede keer toe Moses ongehoorsaam is aan God se weg, dan sien ons hy gaan nie die beloofde land in nie. So God se wil is weer eens om die Israeliete by die beloofde land uit te kry, maar hoe hy hulle daar wil uitkry, die weg van God verander hier by Moses die tweede keer. En dan sien ons dat Moses is nie onderdanig aan God se weg nie. En daarom maak hy dit nie in die beloofde land nie. En daarom weer eens vir jou en my is dit so belangrik dat ek en jy by God se weg ook moet bly. Die manier hoe God wil hê ons moet sekere goed doen. Nou lees saam met my Eksodus 17 vers 6. Dit sê ek sal daar reg voor jou op die rots by Horeb staan en dan moet jy teen die rots slaan en daar sal water uitloop vir die volk om te drink. Moses het dit toe gedoen voor die oë van die leiers van Israel. En so daar lees ons dat God sê vir Moses, jy gaan die rots moet slaan en daar gaan water uitkom. Maar die tweede keer in Numeri, dan lees ons Numeri 20 van vers 8 tot 12, kom sê God nou vir Moses, jy moet nou met hierdie rots praat, nie slaan nie. En dan doen Moses die teenoorgestelde. Vat Aaron se kierie en roep jy en jou broer Aaron die volk bymekaar. Julle moet dan in hulle teenwoordigheid met die rots praat en daar sal water uitkom. Jy moet vir hulle water uit die rots laat kom sodat die volk en hulle vee kan drink. Moses het toe die kierie wat in die tabernakel was gevat soos die Here hom beveel het en hy en Aaron het die volk by die rots laat bymekaar kom. Moses het vir hulle gesê, luister, julle wat teen die Here verset, luister, moet ons vir julle water uit hierdie rots laat kom? Toe lig Moses sy hand op en hy slaan die rots 2 keer met die kierie. Glad nie God se wil nie. God het gesê praat met die rots. Moses doen dit uit die vlees uit. Hy's kwaad vir die volk en hy slaan die rots 2 keer. En dan sê dit daar het baie water uitgekom en die volk en hulle vee het gedrink. Maar toe sê die Here vir Moses en Aaron, omdat julle my nie erken het en my die Heilige nie voor die Israeliete gehoorsaam was nie, sal julle hierdie volk nie inlei in die land wat ek aan hulle gee nie. Dis vir my baie erg eintlik om hierdie gedeelte te lees en te besef, Here, is ek besig om ook u weg te doen. Ek tel u hart op, u wil is om mense in die koninkryk in te bring. U wil is, u wil mense gesond maak en genees. U wil is, Here, u wil ons dorp verander. Maar Here, hoe wil u te werk gaan? Wanneer ek net in die vlees dit doen en net sommer besluit hoe ek dit wil doen, dan gaan ons nie noodwendig die impak maak of die vrug pluk nie. En hier kom sê die Here vir jou en my, wees sensitief vir my stem. Hoor wat wil die Heilige Gees kom doen, sodat ons God se wil en sy weg sal uitvoer in alles wat ons aanpak. Laastens wil ek afsluit om te sê, hoe ken ek en jy, hoe kan ek en jy
God se stem hoor? Hoe kan ek en jy God se wil en sy weg ken? Want hy wil dit aan ons openbaar. Ons kom sien dit by Moses ook, dat hy kom wys vir Moses. En so ook vir ons wat die Heilige Gees vandag het, kom sê hy, die geheimenisse van God gaan ek aan jou openbaar. Maar hoe ken ons God se wil en God se weg vandag? En ek wil 2 gedeeltes lees, naamlik Psalm 119 vers 105 wil ek graag vir julle lees. Dit lees die volgende, dit sê, U woord is die lamp wat my die weg wys en die lig op my pad. En so eerstens moet ons vir die Here kom vra, dit wat hy ons openbaar, is dit in sy woord? Want die woord is ook sy weg. In die woord lees ons hoe ons sekere goed moet doen, hoe ons behoort te leef, hoe ons God se wil moet uitvoer, en so die woord nommer 1 is die fondasie van God se weg. En dan ook in Romeine 12 vers 2 lees ons, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei, hoor mooi, wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. So hoe gaan ek en jy God se wil en God se weg ken? Nommer 1 is om by die woord te bly, en nommer 2 is dat ons denke vernuwe is. Dat ons onsself nie moet besoedel met die wêreldse gedagtes nie. Dit help nie ons neem in 80% van die dag wêreldse dinge in ons gedagtes en dan verwag ons maar ons moet God se wil en God se weg ken nie. Nee, God kom vra dat ons tyd met hom sal spandeer, dat ons in sy woord sal indelf, sy hart sal soek. Jeremia 29 hom sal aanroep, dan sal hy sy wil en sy weg aan ons openbaar. So mag ek en jy in 2025 God se wil ken, maar ook hoe hy dinge wil doen, sy weg ook ken en daarby staan en dit volg. Mag ons nie uit 'n vlees operate of uit 'n vlees dinge doen nie, maar mag ons submit, mag ons onderdanig wees aan God se wil en God se weg, sodat ons God se impak, God se guns, God se goedheid in 2025 in ons lewens kan beleef. Mag ons dit sien in ons dorpe, mag ons dit sien in Suid-Afrika, deurdat ons onderdanig is aan God se wil en sy weg. So dalk sit jy vandag en jy luister na hierdie video en God het dalk begeertes in jou losgemaak. God het dalk goed aan jou geopenbaar wat jy moet doen. En nou kom vra ek, Vader, dat U weg duidelik sal openbaar en elkeen wat dit kyk, sodat hulle presies sal weet hoe U te werk wil gaan, hoe U dit deur hulle wil kom doen in die naam van Jesus. So kom ons bid saam en ons gaan die Here saam vertrou dat in 2025 hy sy wil aan jou gaan openbaar, maar ook sy weg, sodat jy die insig en die wysheid gaan hê hoe om impak te maak vir sy koninkryk. So Vader, dankie vir elkeen wat hierdie video kyk vandag. Mag U hulle seën. Mag U wil aan hulle openbaar, maar ook U weg, hoe hulle te werk moet gaan, Vader. Ek kom bid gee hulle die wysheid en die insig om dit wat U aan hulle geopenbaar het, die wil, Here, hoe om dit te gaan uitleef, hoe om impak te maak in hulle familie, in hulle dorp, in Suid-Afrika, Vader. Ons kom sê vir U, dankie Heilige Gees, dat U ons inspireer deur die woord, dat die woord vir ons die weg is, dat U vir ons wys deur die woord wat om te doen. Here, gee ons daai krag en daai boldness om op te tree en te doen wat U vir ons vra. Mag U Gees deur ons werk en mag U verandering bring daar waar ons gaan, in die naam van Jesus Christus. Mag 2025, Vader, 'n geseënde jaar wees vir elkeen. Mag hulle U guns en U goedheid beleef. Mag hulle U wil ken en U weg volg in die naam van Jesus. Amen. Julle moet 'n geseënde week hê. Blessings vir elkeen. Subscribe, volg my video's en yes, mag julle 'n blessing van 'n tyd in die Here hê.